Goeienaand daar in Suid-Afrika. Op die oomblik, ek het gedink om miskien vandag 'n live te doen, maar daar's nie 'n manier nie. Ek moet nou net klaar met die een mission. So en ek gaan nou oor so halfuur uit vir nog een. En die tyd wanneer ek terugkom by die huis gaan al ver verby 11:00 die aand by julle wees. So, maar sover het ons nie vir môre mission taking gaan kry vir môre nie. Ek sal eers vanmiddag hoor of ons gaan taak vir môre. As ons nie taak vir môre nie, sal ons môre 'n live doen. Ek en die intruder sal 'n live doen. As ons uit die kerk uitkom, dis 11:00 ons tyd, so 7:00 môre aand julle tyd, sal ons dan definitief 'n live kan doen as hulle my nie taak nie, maar ek sal julle laat weet. So ver sien ek nie enige takings vir ons vir môre nie. Dan ook Maandag is 'n vakansiedag hier by ons. So ek gaan Maandag by die huis wees. Dit beteken ek en die intruder sal weer Maandag met julle 'n live kan doen. Ons sal julle vroegtydig waarsku en dit so set up. So intussen gooi maar vrae op een van my video's, dat ek kyk gewoonlik die laaste 2 of 3 video's vir comments onderaan. Dan kyk ek wat se vrae is daar wat ons kan voorberei vir die lives. Maar soos ek sê, ons lyk moontlik vir môre 'n live en dan as dit môre is, sal dit môre aan 7:00 julle tyd wees. Maandag sal dit ook so 7:00 miskien. Ag nee, ek lieg. Maandag sal hier by 4:00 die middag wees. 4:00, 5:00 die middag. Maar ek sal julle laat weet met Maandag ook. So dis die planne. So vir nou, dis out. Ek moet gou-gou nou my tweede sortie gaan doen vir die dag en dan daar klaar is, gaan ons huis toe. Sien julle moontlik môre. Cheers.